Goeiedag, baie welkom by 'n mosaïekoordenking. Dis vandag stilsaterig volgens die kerkkalender. Dit beteken dat Christene oor die wêreld vandag in stilte sit en die dag herdenk en probeer meemaak tussen die kruisiging in die opstanding van die Here Jesus. Dit word stilsaterige genoem omdat dit stil is. Niks het eintlik gebeur op die dag nie. Ons lees nie veel daarvan nie en ons ons is is 'n dag van leegheid. En dit is 'n baie moeilike plek om na toe te gaan in die lewe. Dit was 'n moeilike plek vir die disippels. Die Indiane van die Amerikas praat van crazy time. En dit is daai tydperk wanneer iemand naby en jou dood gegaan het en jy na 'n plek toe gaan wat jy heeltemal ontwrig is. Dit is so 'n liminale spasie waarin jy beweeg met jou lewe. Jy weet net, dit gaan nie wees soos wat dit was nie. Jy weet nie hoe gaan dit wees nie. En jy sit met pyn en jy sit met groot verlies in jou lewe. En dit is 'n plek van leegheid. En dit is 'n groot plek van onsekerheid. En nou is dit so dat nie net die disipels nie, maar ons ook na so 'n plek toe geneem word in die lewe. Dit was 'n plek waar hulle uitgedaag was om te glo, om te probeer onthou wat Jesus gesê het sodat hulle kan deel in die opstanding van Jesus. Dis 'n plek wat ons ook nie veel weet waarna toe Jesus gegaan het nie. Van die tradisie sê dat Jesus teralle neergedaal het in hierdie periode ons weet nie dis leeg te stil ons weet net dat dit 'n baie belangrike fase aspek moment was voordat die opstand kom plaasvind en so is dit ook in ons lewens ons word ook uitgenooi om op hierdie selwe patroon te leef as wat Jesus geleef het en om sy volger te wees en navolger te wees beteken juis ook dat ons hom moet volg in lyding dat ons moet volg in 'n dood wat ons met sterf na die plek toe van stil wees van leeg wees sodat daar ook 'n opstanding kan plaasvind daar is twee soorte dood waarvan die Bybel praat 'n letterlike en 'n figuurlike dood die letterlike dood is as ek my laaste asem uitblaas dat dit die einde beteken van my lewe hier op aarde Die figuurlike dood is nie die dood waarvan Paulus dikwels praat, soos in 1 Korintiërs 15:31 as hy sê dat hy dikwels deur so 'n dood gaan en dat ons dikwels te doen kry met 'n dood. Dit is wanneer ek figuurlik, emosioneel, geestelik dalk geneem word na die in die lewe na 'n plek toe waar ek moet afsien van die lewe soos wat ek dit geken het. En dit gebeur gedikwels deur 'n verlies wat ek lei. Dit kan emosioneel van aard wees, 'n verhouding wees wat tot 'n einde kom. Dit kan net intellektueel van aard wees, my drome wat nie waar word nie, wat ek moet laat gaan. Dit sal nooit so wees nie en ek moet dit nou aanvaar. Dit kan iets fisies wees, dat ek 'n heelheid, 'n deel van my heelheid verloor, dat ek nou skielik uitgedaag is met 'n siekte waarmee ek moet leef en wat nie nou gesond gaan word nie en ek verloor my lewe soos ek dit geken het. Dit neem my na 'n plek toe van 'n dood wat ek moet sterf. Want dit kan beteken dat ek 'n nuwe lewe moet ontdek. Op 'n nuwe manier sal moet uitvind wie ek nou is. Dit selfs 'n groot skuif in my identiteit sal meebring. Ek nou as 'n geskeide, nou as 'n kankerleier sal moet hierdie lewe gaan. Maar dit beteken dat dat ek ook as ek na daai plek toe van leegheid toe kan gaan, van onsekerheid kan gaan waar my lewe verlore het. Dit 'n plek is van groot potensiaal, van nuwe lewe wat die Here my kan gee. Daar soek twee soorte opstandings in die lewe. Daar is 'n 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 totaal nuwe lewe soos wat Jesus ontvang het na die stil saterdag. Dit was nie net 'n opwekking nie. Dit was nie net die ou Jesus wat weer teruggekom het soos wat hy was nie nie. Nie het nou 'n nuwe liggaam. Hy kan deur deure loop. Dit oortref die ou wat jy gehaat het by verre. En dit is hoe die nuwe lewe kan wees wat Jesus jou gee as jy bereid is om deur die lyding, deur die dood na 'n plek toe te gaan van waar sodat daar 'n nuwe lewe tot stand kan bring. Ek wil dit verduidelik deur dalk twee stories oor iemand wat ek ken wie dit baie moeilik vind om te kan totsiens sê om te kan aanvaar die verlies wat hy gelei het om in stil saterig te kan inbeweeg sodat daar die moontlikheid van 'n opstaaning van 'n totaal nuwe lewe is my vriend was 'n rugbybespeler hy was besonder goed geweest hy het vir die springbokke in die proewe gaan speel. Maar hy was geteister deur beserings sy hele loopbaan lank. En uiteindelik het hy 'n plek beland waar hy nie kan rugby speel nie en hy het dit nooit regtig gemaak nie. Masoosof hy nie daai droom kan laat gaan nie. En hy sê self: "Hy's behep. Hy's opgeneem met rugby. Hy hy's nog steeds by elke wedstryd in Illinois en hy praat nog steeds oor wat sou gewees het." as hy net nie seergekry het nie en dit is ook hoe hy bekend is by almal en almal ken hom en almal is so jammer dat hy nie die groot speler geword het nie maar asof sy hele lewe stil gestaan het met die beserings hy's vandag getroud maar hy sukkel dit op elke gebied van sy lewe dit te kan maak net omdat hy nie kan aanbeweeg nie dis asof hy nie sy eie lewe kan leef nie. Hy in sy eie woorde: As ek net na 'n plek toe kan kom waar ek dit kan laat gaan, waar ek kan aanvaar, dit kan nooit wees nie. Dan kan ek dalk aanbeweeg met my lewe. 'n Ander storie. Vrou het siek geraak. 'n Duble mastek toe my. Dit was 'n groot skok vir haar paalyf, maar ook op haar siege vir haar het sy seker voel dat sy self vroulikheid verloor. 'n groot deel van haar identiteit. Sy het nie depressie gegaan. Sy het net haar heelheid verloor. Maar vir haar was dit baie meer. Dit was sy lewe soos sy dit geken het. Vir haar man was dit net so groot. Hy het ook nie besef dat dit so belangrik is vir hom, hoes hy lyk nie. In haar lewe het 'n groot skuiw in hulle huwelik meegebring. En dit was vir hulle verskriklik moeilik vir 'n lang tydperk. Hulle het na stil saterig toe beweeg. Die verlies wat sy gelei het aanvaar. Sy moes nie kyk na haarself. Hy moes nie kyk na haar. Maar hulle kon na daai plek toe gaan. Vandag sê hulle, die lewe is vir ons beter as wat dit ooit was. Ons het nader aan mekaar beweeg. Ons het 'n baie beter lewe as wat ons gehad het vore die siekte ons pad lands gekom het en ons is so dankbaar daarvoor. Dit is 'n opstanningsstorie. Dis iemand wat bereid was om die verlies te aanvaar, God te vertrou het, gehuil het oor die pyn, oor die verlies wat ek gelei het. Na 'n plek van leegheid toe beweeg het en nie geweet het hoe gaan dit wees nie. Maar nou kan deel in 'n opstanding en in 'n nuwe lewe. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, Ons dankie vir alles wat jy vir ons gedoen het. En ons besef iets nou daai plek toe van leegheid en stilte beweeg en dat die lewe ons ook dikwels so moet toe neem. Help ons om te glo. Help ons om in hierdie baie moeilike tyd, in hierdie crazy time as ons daar is, net vas te hou, te bly glo, dis nie die einde nie. Dat jy ons nooit sal los nie en dat jy juis uit dood uit 'n totale nuwe lewe bring. Help ons om dit te glo en te beleef in Jesus se naam. Amen.